Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag donderdag, die 14de September 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel weer eens verskeie koerante net kortliks. Die voorblad van die beeld. Borgtog, dronke wou nie moor, hoor hof. Vreugde is 'n faf drukkie. Lente in noord, skielik op ys, toe sneeuw in Kaap en KZN val. Doen te min sê brink, staking, polisie en sper vier. Die voorblad van die burger, Sirrel, pos OB finaal, maar sy veg voort, verwyder op grond van wangedrag en onbevoegdheid. Matiese pokkel piekel, saam met wêreldbeker toernooi. Waarskuwings, oorwind en duinings in Weskaap die naweek. Al vier nommer 9's van die bokke vir Roemenië gekies. Die voorblad van die Volksblad, nuwe program, help dorpies, drome bereik. Liefde vir rugby begin in die Vrystaat. Vreugde is 'n druk van vinnige faf. Oudvoorsitter van aftreeoord moet huis binnekort ontruim. Skieter kan nie regskostes betaal nie. Eskom waarskynlik oor fase 7 beerdkrag. Met sy eerste verskyning in die Hooggeregshof van Bloemfontein het die hof gehoor dat Rudy Gericke, veespekulant van Ficksburg, moontlik probleme gaan hê om sy regskoste te kan betaal. Gericke, wat 42 jaar oud is, word daarvan aangekla dat hy Ewan Soror, wat 28 jaar oud was, boer van Ficksburg, op 8 januari van die jaar op die plaas Moelmanspruit vermoor het en sy pa Ruiter, 57 jaar oud, aangerand het. Sy voorverhoor is die regter Philip Loubsoor tot November uitgestel. Die hof het ook gehoor dat sy verhoor waarskynlik in Februarie volgende jaar in die rondgaande Hooggeregshof in Ficksburg sal plaasvind. Na verneem word is die datum 12 tot 23 Februarie voorlopig daarvoor op sy gesit. Eskom het vir die eerste keer in maande en net die tweede keer nog gewaarsku dat fases beerdkrag hoër as fase 6 gisteraand gedreig het. Eskom het 'n betrekkelijk kort verklaring gepleit dat Suid-Afrikaners gister hulle kragverbruik drasties moes inkort. Dinsdag aand sê hy het hy geskat dat die vraag na krag baie laag sou gewees het as wat toe wel die geval was. Hy was toe baie senuweeagtig oor dit weer gisteraand sou gebeur het. Die geskatte vraag na krag in spitsure gisteraand sou lydens Eskom na ramings 'n hoogtepunt van 29.000 megawatt bereik. Dinsdag aand was die vraag na krag egter 33.000 megawatt. Die land ervaar reeds tans fase 6 beerdkrag wat onbepaald sal voortduur. Baie sterkte vir die mense in Suid-Afrika. Die voortsleepe SASSA-krisis, waarin duisende van die kwesbaarste mense in die land steeds nie hulle ouderdoms- of ongeskiktheidstoelaas ontvang het nie, is 'n gemorspel, so het Letitia Aries gister gesê toe sy en ander LPs, Lindiwe Zulu, minister van maatskaplike ontwikkeling en die Suid-Afrikaanse Agentskap vir Maatskaplike Sekerheid, oftewel SASSA, oor die krisis in die parlement uitgetrap het. Zulu self het haar opregte verskoning uitgespreek teenoor die geraakte mense vir die ongerief en ongemak wat hulle sedert verlede Dinsdag weens die uiters kommerwekkende gebeure ervaar het. Julius Malema, EFF-leier, het gister in die streekhof in Oos-London 'n uitbarsting gehad omdat Landros Toanei, wat die vier volgens hom te lang gedraai om met die hofverrigtinge te begin. 'N video van sy uitbarsting is op X geplaas. Dis al 5 jaar en sy was nog nooit betyds in die hof nie en niemand het al ooit daaroor berig nie. Sy is glo nie bo die wet verhewe nie. Sy is nie die wet nie en het 'n plig om dit te eerbiedig. Dis onaanvaarbaar. Geregtigheid moet nooit uitgestel word nie. Nooit, het hy gesê. Die ma van die vermoorde Jackie Nel, 40, is een van die 14 mense wat gedagvaar is om in die Hooggeregshof in Bloemfontein te getuig in die verhoor van haar dogter se man, Thomas Nel, wat 43 jaar oud is. Nel het gister vir die eerste keer in die Hooggeregshof, waar die voorverhoor sou begin het, verskyn in verband met die moord op sy vrou met wie hy net 4 maande getroud was, toe sy op 9 December 2017 skielik oorlede is. Twee gewese polisielede is dinsdag in die streekhof in Appington aan korrupsie skuldig bevind en tronk toegestuur. Sergeant Stanley Bekes en Konstabel Tapelo Semamai
het op 17 April 2021 tydens die COVID-19 pandemie 'n vroulike pensionaris wat in Appington rondgery het vorige keer en R200 omkoopgeld van haar geëis toe sy nie 'n reispermit aan hulle kon verskaf nie, soos die luitenant-kolonel Tebogo Tebe, valke woordvoerder. Die lede het aan haar gesê, as sy hulle R200 betaal, kan hulle reispermit vir haar uitreik. Die hof het Bekes en Samamai tot 2 jaar tronkstraf gevonnis. Die Suid-Afrikaanse polisiediens sê hy is bewus van 'n video wat wyd op sosiale media versprei word, waarin 'n man in die Weskaap agteraan 'n polisievoertuig vasgeboei is en glo gesleep word. In die video kan ontstoke gemeenskapslede ook gehoor word waar hulle op polisiebeampte skree. Dit lyk asof een van die beamptes probeer om die vangwa se deur oop te maak. Gemeenskapslede skree dan in afgryse toe die polisiebeamptes wegry, met die man steeds buite vasgeboei. Wanneer Daryl MP, die enigste Suid-Afrikaanse draer van die Tour de France, sy gesogte geeltrui tot op hede, terugkyk op sy loopbaan as beroepsfietsryer, is hy trots op wat hy bereik het. MP, wat sy debuut as beroepsryer in 2008 gemaak het, het Sondag in sy laaste fietsren as beroepryer die Grand Prix Cyclist de Montreal in Canada deelgeneem. Ek is trots om die uitslaa wat ek behaal het, hoe ek myself in die peloton gehandhaaf het en ook die mense en vriende wat ek ontmoet het, het MP gister uit Girona, Spanje aan Netwerk 24 gesê. Dit was 'n verligting en goed om te weet, die Protea cricketspan het die karakter om dinge om te keer in 'n moedwen situasie, soos die Aiden Makram, wat dinsdag met 'n onoorwonne 100-tal die speler van die wedstryd in die sege met 111 lopies oor Australië in die derde eendag wedstryd in Potchefstroom was. Baie geluk aan die Proteas. Van die jaarse wêreldbeker rugby toernooi het verlede week in Frankryk afgeskop en hoewel dit reeds 'n groot sukses is, haal dit nie in al die lande wat daarin deelneem se koerante se voorblaaie nie. Italië se nasie met 'n ryk sporterfenis, sokker, bly egter die land se gunsteling sport, terwyl rugby met verskeie en ander sportsoorte spartel vir 'n plekkie in die son. Sukses ontwyk steeds die nasionale rugby span, maar die landskap het sedert 2000, toe die span aan die 6 nasie reeks begin deelneem het, baie verander. Die Springbokke beskou Sondag se wêreldbeker kragmeting in Bordeaux met Roemenië as die ideale geleentheid om Faf de Klerk speelkans op losskakel te gee. Die bestuurspan het gisteraand verras deur al 4 skramskakels in die wêreldbekergroep in sy wedstrydspan van 23 vir die kragmeting aan te wys. Die Suid-Afrikaanse kamp hou intussen ook asem op oor Malcolm Marks wat van dese week op die oefenveld beseer is. Die Springbokke kry Saterdag 'n eerste blik op wat moontlik Tonga se sterkste span in sy geskiedenis is, wanneer die Suidsee-eilande in 'n wêreldbekerwedstryd teen Ierland in Nantes gaan speel. Tonga, wat naby daarin gekom het om die Bokke in 2007 se wêreldbekertoernooi te klop, is danksy wêreldrugby se nuwe verkiesbaarheidsreëls deur die voormalige All Blacks Makalai, Vikitoa, Charles Petua, Vahia Fifita, George Moale en Augustine Polo versterk, terwyl die oud Wallaby slot Adam Coleman ook in sy geledere is. Voormalige Springbok flank Skalkburger glo die Engelse flank Tom Curry het hom nie aan enige vuilspel skuldig gemaak in die Rose se wêreldbeker groepwedstryd teen Argentinië die afgelope naweek nie. Burger aan die woord in 'n rugby gesprek wat deur Citadel Health Management gereël is, was Dinsdag aan verstom toe die nuus kom dat Curry 'n skorsing opgelê is in die voorval waar sy kop teen die van die Argentyn Jean Cruz Malia gebots het. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel for you, is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak, hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons Weerburg vir die streek, Pretoria 723, Johannesburg 620, Vereniging 423, Sasselburg 826, Kroonstad 626, Bethlehem 423, Welkom 727, Harry Smit 825, Bloemfontein 526, Ficksburg 423, Bakley Oos 823, Alawal Noord 824, Fourie Smit 425, Kimberley 626, Koelsberg 723, De Aar 823, Victoria Wes 521, Posmasburg 826, Kuruman 627, Appington 827,
Bombela 10:24, Messina 12:25, Springbok 7:17, Calvinia 5:17, Sutherland 1:14, Kaapstad 11:16, George 10:19, Beaufort West 8:21, Oudtshoorn 8:21, Craddock 10:28, Graaf-Reinet 10:26, Oos-London 14:21, Durban 15:26, Ladysmith 10:29. Ons sakenies vir die dag: die rand verhandel teen R18.79 teenoor die Amerikaanse dollar, 'n euro kos R20.19, die pond kos R23.48. Die prys van goud is $1,909 per fyn ons. Die prys van Brent olie het weer eens gestyg en kos $92.01 per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename dag vir julle.